Baie welkom by ons program Ontmoetings met Jesus en spesifiek in ons reeks Lewe deur die Gees. Dis die gebed van my hart dat jy alreeds hierdie afgelope paar weke seën ontvang het. Dat die Here vir my sowel as vir u. En jy moet altyd onthou as ek vir u bedien, beteken dit my lewe is perfek nie. Ons worstel maar met ons eie goedjies. En maar dit's 'n proses en die Here het ons hier op hierdie hierdie tog om by ons by 'n plek te bring van van heiligmaking maar ook van verheldering om hom beter te verstaan en alu meer oor te gee sodat hy alu meer gestalte kry in ons in ons lewe. In hierdie oomblik kyk ons ons by deel 3 om die Heilige Gees te herken, om die Heilige Gees te herken. Galasiërs 5 vers 16 tot 26 is ons skrif en ek lees dit vir u baie baie pragtig. So luister baie mooi. Wat ek bedoel is dit dat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word. Dan sal hulle nooit sug voor begeertes van hulle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. En hierdie twee staan lynreg teen mekaar. En daarom kan hulle nie doen wat hulle graag wil hê nie. Maar as jy hulle die Gees laat lei, staan jy nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Ons sedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rissies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspatdigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek jul al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry het. En nou gee ek wil net nog mooi hoor. Ons kan nou 'n preentjie van wat die Gees nie is nie. En ons tema spesifiek om die Heilige Gees te erken en wat die Gees is. En spesifiek die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde. En ons vorige reeks het ons gepraat van van liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Intens sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Jesus Christus behoort het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moenie verwant wees nie, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Amen, dis die woord van die Here. Kom ons bid saam. Hierbei dankie vir u woord en dankie dat ons ons harte net so vurig kan bring. En here ons erken in hierdie oomblik ons is nie noodwendig goeie mense nie. Ons het foute in ons lewe. En in hierdie oomblik staan hierdie twee gedeeltes, ons twee fotos of twee spieelbeelde voor ons. En here dalk is daar nog aan die linkerkant die dinge van die sondige natuur. Maar daar is ook aan die regterkant die dinge van die gees, die vrug van die gees. En julle wil vir ons help deur ons lewens so te beheer dat ons heeltemal kan oorkom na die ander kant toe sodat die vrug van die gees al hoe meer gestalte sal kry in ons handel en ons wandel en ons gedrag in Jesus naam. Amen. Vir die duivel is voor ware meester as dit kom by kunsmatigheid en valsheid. Hy het die vermoë om iets mooistes te neem en dit so te manoevreer Of selfs is lelikste neem en dit so te manoeveer dat dit reg lyk na die ware Jakob maar dit bring die teenoorgestelde resultate. Baie van ons beland soms in moeilikheid want dit lyk so reg. Hierdie transaksie het so reg gelyk, het so hierdie persoon met wie ek besigheid begin het, hierdie vriend of kollega of buurman of wat ook al of hierdie ou oh, wat jy werk mee hees kom doen het, het al die regtige lykies gemaak. En aan die einde van die dag was dit nie die waarheid nie. En een van die areas waar hy hierdie oë verblindery regkry is wanneer daar leering gegee word oor God se Heilige Gees. En wat doen hy? Hy kry dit reg op die gebied van geestelike volwassenheid in baie Christene se lewens. Hy skep 'n gedagte van Godsaligheid, maar die krag daarvan is lankal weg of was nog nooit daar nie. En vriende baie keer al lyk ons so mooi en ons praat so mooi en ons preek so mooi maar ons het glad nie 'n verhouding met Jesus nie. En kom ons kyk nou voor 'n paar voorbeelde wat ek so aan gedink het en vir u wil wil voorhou. Baie van hierdie mense wat die Bybel van praat, het 'n houding. En baie keer is ons self skuldig. Ons het 'n houding van ons is heiliger as ander. Hou lêer en daal. Baie mense glo hulle is op 'n hoër en geesteliker vlak as baie ander Christene. En mense word weggevoer deur hierdie mense want hulle is hierdie hierdie rolmodelle. En ons ons vergeet dat ons nie mense moet dopel nie, maar dat ons oog op Jesus gefestig moet wees. En baie ander mense begin minder waardig voel in hulle teenwoordigheid. Want vriend, in plaas daarvan dat God verheerlik word deur hulle gedrag, stoot hulle ander mense weg. Hulle voel soms bekwam om ander Christene se geestelike status te bepaal. As jy is so 'n derde klas Christen. Jy is nie soos soos ek of soos daai persone nie. Liewe vriend is ons dan nie almal uit genade gered nie. Hulle onthou ook baie goed al goeie werke. En hulle vergelyk dit voortdurend. As ek hierdie goetjies vir julle sê, dan verwys ek ook spesifiek onthou nou die gedeelte in die Bybel van die tollenaar en die sonder. Waar hy so gekom het, ehm um, die tollenaar en die fariseer, maar hy so gekom en gesê het, Jare, u weet wat ek doen, hoe baie ek offer. Hoe baie ek vir die saak gee. Ek isemies soos daai ou wat nooit kerk gaan nie. Baie keer vriend met ons waak teen sulke gedrag. Want dit bring oneer aan God se naam. En die tema wat ons weer na kyk is, hoe erken ons die Heilige Gees? Baie mense glo hulle doen genoeg vir die Here. Hulle doen baie vir die Here. Hulle verdien dan baie meer as ander mense. En die vraag is, hoekom is hierdie manier van doen so gevaarlik? Is omdat dit ander kinders van die Here kan afstoot en hulle waardig laat voel. Ek het baie keer gewonder om my eie lewe en ons eie kerkbediening. Baie mense sê nee, ek kan nie soos jy in 'n preek en ek kan nie soos jy in 'n praat nie. He. Daarom het my gewonder, wat het hulle gesien? Wat het hulle ervaar terwyl ons die Here gedien het? Het hulle gesien 'n uh, 'n uh, 'n uh, verwaandheid of het hulle gesien die liefde van die Here? Het ons optrede hulle in plaas van nader getrek, dit liewers toe weggestoot. Heer het hulle afgeskrik. Want vriende ons kan soms so arrogant wees in ons dade. En ek beseef dat bid jy en ek in die kerk omdat jy God wil verheerlik of om reg af te sou. Sodat hulle wat luister sal weet hoe 'n mens moet bid. Kyk, ek gaan nou vir julle preek en ek gaan nou vir julle wys hoe daar gepreek moet word. Of ek gaan nou bid en luister nou mooi hoe ek bid sodat julle kan kan leer. Met daardie ingesteldheid is dit alles behalwe God se gees wat gestalte kry, maar sy eie ek wat na vore kom. Ja, mense beskryf ons as heiliges in die kerk, asof mense op 'n troontjie geplaas word en dit bring skade aan God se eer en aan God se koninkryk. So kom ons kyk na die Heilige Gees as die vormer van geestelike karakter want dit wat hulle sê die Bybel sê vir ons laat dit in jare gedrag na vore kom. So hoe word ek gevorm sodat wanneer mense na my lewe kyk, wanneer mense na my gedrag kyk, dat hulle nie myself sien maar sê wow. Kyk hoe gebruik die Here hierdie persoon. Kyk kom kyk hoe kom God se gees deur in hierdie persoon se karakter. Jy sal hoor hoe mense jy sal hoor en ervaar As wanneer mense getuig, praat hulle van hulle self of word goed verheerlik. Die vraag is wat is geestelike karakter? Galasiërs 5:22 tot 23 is so pragtig om te sien dat iemand wie se lewe deur die gees van God beheer word, se lewe sal so nie net lyk like nie, maar dit is aksies. Dit is karaktertrekke. Dit is eienskappe wat ek en jy sal kan herken. Maar die vrug van die gees is liefde, is blydskap, is vrede, is lankmoedigheid, is vriendelikheid, is goedheid, is getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En teen sulke dinge, jy weet nie. Al hierdie oomblik foresee as hierdie nege eienskappe so vat. En ons moet hulle so luis. En dit is moeilik om dit self te doen want die vraag is, hoe kyk ons na ons eie lewens? Jy wil eintlik hê dat ander mense na jou moet kyk en sê Sien jy God se liefde in my? sien jy God se vrede, se blydskap, se lankmoedigheid? Ons eie mense met wie ons saam bly, ons eie kollegas, ons eie familie sal baie gou vir ons kan sê, nee, daar's liefde, maar o, lankmoedigheid as 'n probleem. Blydskap, jy lag aan nooit nie. Waar is die blydskap van die Here wat in jou moet wees? Hoe kan dit wees? Hoe weet ons 'n appelboom is 'n appelboom? Wanneer daar appels aan hang of daar appels rondom die boom lê, hoe lyk jou boom van die vrug van die gees in hierdie oomblik? Hang daai vrugte daar? Of as jy 'n eker appelboom maar jy lê net suurlamone en ons verwar die mense. Dit is presies hoe Jesus geleef het hoe hy toe op aarde was. Die Heilige Gees wanneer ons lewe beheer, probeer ons karakter transformeer sodat ons soos Jesus sal word. Hy moet meer word en ek moet minder word. Wanneer ons hierdie karaktereienskappe sien in iemand se lewe, herken ons die Gees van God. Maar die Bybel verklaar ook dat waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. So wanneer jy heeltyd in gebondenheid is in verhoudings In 'n versplikke dan beteken dit onder die gees van die Here kan jy vryelik beweeg. Dit word nie hierdie vrugte of hierdie vrug kry net gestalte waar daar vryheid is. Wanneer die gees, waar die gees van die Here is, daar is ook blydskap en vrede en vreugde en daar's eenheid. Die duiwel het te vermoë om kerke te verdeel. Wanneer ons die God se gees toelaat om oor te neem, nie. Mense deur die eeue heen allerhande maniere probeer om hierdie geestelike karakter van die vrug van die gees in hulle lewens te laat manifesteer. Sommige het in in kloosters gaan woon en hulle so afgesonder van ander want nou as ek op my eie is, dan sal ek heiliger wees. Maar weet jy, om die vrug van die gees te te, te lewe moet eintlik tussen ander mense gelewe word. Anderen gaan in en, en geloftes gaan maken. Ze hebben gezegd: Ik ga mij afstand doen van rijkdommen. Ik ga een eenvoudige leven leven. Anderen zijn begonnen met een leven van weerhouding. Met die hoop om zoals om, om, om Jesus te worden. Sommigen het goede werken doen, Maar is zijn gewerkt. Want die zien wat aan het einde van die dag gebeurd is. Dat ze focus was op zichzelf. In wat ze gedaan hebben. In plaats van om die spiritual qualities. waarvan Paulus praat uit te leef kom hulle amper voor as supersains en ek moet vir julle sê as jy in afsondering lewe dan sal jy dalk al die regte goed kan doen maar ons lewende wêreld wat bose is en baie keer is ons by die Here baie keer maak ons foute baie keer is hy vrug nog 'n bietjie kleiner as die ander daar is goed wat ons nog die reg doen nie maar wanneer ons hy gees toelaat wil ek sê hierdie appels Groei al groter en die vrug kry al hoe meer gestalte. As ek in afsondering en ek sê dit is verkeerd, maar wanneer ek in afsondering lewe of ek lewe so, weet ek tussen mense wil kom nie, dan gaan dit uiteindelik maar oor my en nie oor hom wat my geroep het nie. As ons dit reg kan kry nie om hierdie vrug van die gees 'n werklikheid te laat word nie, hoe kan ons geestelik groei? As ons altyd hierdie twee speels beelde voor ons het van van afguns en haat en moord hoe gaan hierdie ene groei as ons in dit ons eie wat ek vir julle probeer sê uit ons eie kan ons nie groei nie Dit is God se gees wat groei moontlik maak Hierdie vrugte is net moontlik as ons bereid is om totaal en al oor te gee maar dit moet van diep binne my wese kom Jy sien 'n vrye boom sal nooit appels kan dra nie En hoe langer hy probeer om appels te dra, sal hy nooit vrug en vrugtevol kan wees nie. Maar wanneer hy oorgê aan dit waarvoor hy geskape is, wanneer hy oorgê om deur die tyd nuur getransformeer te word, sal hy veel vrug dra. Ons woorde behoort geduldig te wees. Vader, I surrender to your Holy Spirit working within me. Ek sal nie inmeng met die Heilige Gees sou werk in my lewe nie. Ek sal ek behoort soos klei te wees in die hand van 'n pottebakker. And let this Christian character be produced within me and not by me. Maak dit sin wat ek vir julle sê. Die oomblik ons probeer om die vrug van die Gees te laat gestel te kry, sal dit nie tot sy volle uit kan kom nie. Maar wanneer ons oorgee en ons lewe laat beheer deur God se Gees, in 'n in 'n teachable spirit het, sal ons kan groei en groei. Ons gaan vir eers hier stop in ons uitsending. Maar ons gaan vir 'n paar oomblikke ook reflekteer op ons eie lewens. Net wil vir u vra dat wanneer u bepyns oor hierdie woord en hierdie reeks wat ons die afgelope 3 um dae of uh, weke gedoen het, wat iets al dink, dat ek en u sal dink aan die areas in ons lewe wat nog net tot ten volle oorgegee is aan God nie. Begin die Here vertrou as jy nog nie gered is nie om jou te red sodat hy sy werk in jou kan begin. Vir die van u wat gered is en reeds God se Gees ontvang het, vertrou God om die krag van en die werking van sy Gees al hoe meer gestaal te laat kry. En ek sê weefie baie keer hou ons vas want dit is so ons persoonlikerre baie keer is. Ja hierdie reeks dae gaan ons uit om by 'n punt te kom en te sê Here, ek gee alles oor. Selfs my sonde, maar nou dat ek 'n kind is, wil ek nog sekerig goed beheer. En dit is hoekom U nie kan gestaal te kry en die vrug tot sy volle kind kom nie. Here, wys ook vir my die areas in my lewe wat groei nodig het. En nie dat ek daaraan ho aandag te gee nie, maar dat U my sal help om te groei. Kom ons bid saam. Here, dankie vir U woord. Die Heilige Gees van God, ek bid nou dat U ook al mag luister. Here ons het bieg voor U. Ons bely voor U dat daar areës in ons lewe is wat ons nog nie bemeester het nie. En Here, help ons om 'n ingesteldheid te ontwikkel om U toe te laat. Dit is, Here, ek sukkel nog met selfbewesing. Ek sukkel nog met liefde. Ek sukkel nog met vreugde en met vrede en met sagmoedigheid. Sal U dan nie kom en vir my leer? in my onderrig sodat ek mag groei en daardie vrug meer en meer gestaalde kan kry. Here, wanneer daardie vrugte of vrug gestaal te kry, sal u daardeur verheerlik word sodat u en ander sal herken die Heilige Gees in my lewe. Maar selfs wanneer ek praat, dat gesê sal word, dat God se Gees getuig saam met daai persoon se gees dat hy 'n kind van God is in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vrede en voorspoed en laat die Heilige Gees toe elke dag om al hoe meer oor te neem en gestalte te kry in u lewe. Totsiens.